Goeiedag en welkom by die oordeenking. Is woensdag, middel van die week, so ek is dankbaar en blij, jy het weer vandag ingeskakel en dat jy hierdie tydjie gebruik om net bietjie Godse woord te oordink. En ons is besig met Jesus' woorde en nou hoor bietjie hierdie baie brawe ding wat Jesus sê, Johannes 8 vers 58. Jesus het vir hulle gesê, ek verseker julle, nog voordat Abraham bestaan het, was ek al wat ek is. Dit is nogal 'n Engelsman sal sê, 'n bold statement om net te sê, hoor jy, ek is wat ek gesê het, ek is. En as ons vandag so iets moet hoor, as jy iemand sien en hulle sê, hoor jy, ek is dit of ek is dit, dan rol ons oë of ons frons en ons dink, sjoe, hoor jy, hoe kan jy so iets sê? Maar Jesus was braaf genoeg. Sien, en die rede hoekom Jesus braaf kon wees en is eintlik nie braaf nie, Jesus het net geweet wat die waarheid is. Wanneer jy weet wat die waarheid is, is dit eintlik nie braaf nie. Jy spreek maar net die waarheid en Jesus het geweet wie hy is. Jesus het geweet hy is die seun van God en hy het geweet wie sy vader is. Daarom kon hy hierdie woorde uitspreek en hy het eintlik wat hy hier sê is, ek is God. Ek en God is een in die Heilige Gees en hy sê die drie eenheid is een. Hy het geweet wat die waarheid is. Baie keer, miskien net ek of miskien is dit jy ook, kom ons in situaties waar ons nie so braaf is nie. Wat jy sê, hoor jy, ek glo in Jesus, maar ek kom ons nou nie by die werk met mense daaroor praat nie, of hoor jy, ek glo in Jesus en ek volg hom, maar ek kan daarom nou nie om my familietafel nou met daai swaar van my of met hierdie ou dit sê nie. Jy weet, net nou trap ek op toon of net nou maak ek het ongemaklik, jy weet, ons kom net een keer 'n jaar na of sien ons is nie so braaf nie. As jy die waarheid glo, dan kan ons maar soos Jesus sê, hoor jy, ek probeer nie snaaks wees nie, ek probeer nie ander goed sê nie, ek vertel jou net wat is die waarheid en wie ek volg. En my gebed is dat ons onderskeiding het oor wanneer om die waarheid net so vrylik te kan uitdeel en om Jesus' woorde so te kan herhaal. Maar kom ons bid hiervoor en kom ons sit bietjie en dink oor kere waar jy miskien nie so braaf was nie. En dan moet jy jouself vra, glo ek nie die waarheid nie of was ek maar net skaam om dit te deel? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir u woorde. Dankie dat u die waarheid met ons kom deel en Jesus, dankie dat u nie dit gedoen het om aansien te kry nie. Jy het net die waarheid gedeel. Jy het gesê ek is wat ek is en ek was dit al voorheen. Mag ons die onderskeiding kry om te weet wanneer om woorde so te gebruik en wanneer om net die waarheid op 'n ander manier aan mense te verkondig, maar dat ons braaf sal wees, dat ons nie bang sal wees om die waarheid te verkondig nie, want die waarheid is reg en daarom hoef ons dit nie op onsself te neem nie. Ons kan net sê, maar hierdie is die waarheid en ons weet waar dit vandaan kom. Ek wil bid dat jy elkeen sal help hierin, by hulle werke, by hulle huisgesinne, waar hulle in winkelsentrums beweeg, oral skoolgronde, universiteite, mag elkeen van ons jy waarheid nie skaam voor wees nie, en dit verkondig suiwer soos jy gedoen het. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het en ja, moet niks anders probeer wees as om net die waarheid te verkondig nie. Ons gesels môre verder en dan kyk ons na nog iets wat Jesus gesê het. Totsiens.